Welkom terug, maats. Vandag gaan ons 'n storie lees met P-woorde. Is jy gereed? Luister mooi. Meneer Padda. Meneer Padda sit in die pad langs die put en kwak. Hy het baie pap uit die pot geëet. Hy sien 'n pop met 'n pan in haar hand. Sy sê: "Padda, ek gaan pannekoek bak in die pan. Wil jy ook proe?" "Ja," sê meneer Padda. "Dit sal lekker wees." Maats, ek gaan nou 'n paar vrae vra en kyk of jy dit kan reg beantwoord. I'm going to ask you a few questions and see if you can answer them. Wat is die titel? What is the title? Meneer Padda. Waar sit meneer Padda? Where is meneer Padda sitting? Ja, hy sit in die pad. Vir wie sien meneer Padda? Who does he see? 'n Pop. Wat het die pop? What does the doll have? Jy's reg, 'n pan. Wat gaan die pop bak? What is the doll going to bake? Pannekoek. Gaan meneer Padda saam eet? Is he going to eat with her? Ja. Baie dankie almal, julle het mooi saamgewerk. Thank you for watching this video. Baie mooi, maats, ek is trots op julle. I'm so proud of you. Please don't forget to like, share and subscribe. Until next time, have a very blessed day.